Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Wees baie versigtig wat jy vir jouself sê wanneer jy 'n fout maak. Want woorde soos jy kan niks reg doen nie, sal by jou vassteek en jou verhoed om in die toekoms weer te probeer. Wees baie versigtig wat jy vir jouself sê wanneer iemand jou teleurstel. Want dit is maklik om jouself te oortuig dat geen verhouding in hierdie lewe die moeite werd is nie. Wees versigtig wat jy vir jouself sê wanneer jy iemand anders seermaak. Want glo my, jy sal. Jy's immers net 'n mens. Genade en vergifnis is 'n geskenk wat ons almal nodig het. Wees versigtig wat jy vir jouself sê wanneer die lewe nie volgens jou planne verloop nie. Want 'n slagoffermentaliteit wat sê niks goeds gebeur ooit vir my nie, kan jou verhoed om potensiaal in jou lewe raak te sien. Wees versigtig wat jy vir jouself sê wanneer iemand anders beter as jy is in iets. Jy is nie geskape om soos hulle te wees nie. Om jouself met ander te vergelyk, steel net van die talente en vermoëns wat jy reeds het. Wees versigtig wat jy vir jouself sê wanneer jy wen in hierdie lewe. Trots kom voor die val. Arrogansie lei dikwels tot vernietiging. Wees versigtig wat jy vir jouself sê, want jy hoor jou woorde meer as enigiemand anders se woorde op hierdie planeet. Die lewe is reeds moeilik genoeg, so moenie jouself ook nog verkleineer nie. Daar is reeds 'n miljoen stemme in hierdie lewe wat vir jou sê jy is nie goed genoeg nie en dat jy nooit sal inpas nie. Moenie toelaat dat jou eie stem nog een ekstra by al die ander stemme is nie. Die woord sê in Spreuke 18 vers 21: Dood en lewe is in die mag van die tong, en elkeen wat dit graag gebruik, sal die vrug daarvan eet. Wees versigtig wat jy vir jouself sê, want op die einde van die dag sal jy dit begin glo. Die goeie nuus is egter dat jy ook vir jouself die waarheid kan vertel oor wie jy is en oor wie God sê jy is, en dat jy dit ook kan begin glo. Here, help my om bewus te wees van elke woord wat ek spreek. En wanneer ek in die versoeking kom om teen u woord vir my lewe te spreek, bid ek dat u my sal help om 'n wag voor my mond te plaas. In Jesus naam bid ek dit. Amen.